maatjie, so gaan het met allemaal. Ek hoop dit gaan sommer goed, jong. Ek hou baie van die nieuwe, lekker warm weer buiten. En die kans om bietjie te speel en dink die lente is op pad. Ek is hier vandag van, praat ek met julle hier van my kantoor af. So, hier is niemand anders nie en het is eindelijk lekker baie stil. Maar dit gee my ook een bietjie kans om hierdie week te dink aan wat ons geleer het van dat niks ons van Godse liefde kan skyn. En ek hoop julle het ook hierdie week sommer geweet dat niks, maak nie saak wat ons doen nie, of ons nou stout is of lelik is, of hartseer of bly is, of wat ook al, of goeie reels gehoorsaam, niks van dit kan ons wegvat van Godse liefde of maak dat hy meer lief is vir ons nie. Nou ek het hier in my kantoor hierdie goed ontdek, sien julle wat is dit? Weet julle wat is dit? Dit is ek een ou gordijn, goed wat hulle gordijn nie ophang, maar hierdie is net gaga. Ek weet nie, ek dink ek moet in die asblik gooi. Maar dink julle mens kan iets niets maak van ietsie oud? Dink julle mens kan ou goeders nog gebruik of moet mens dit maar net weggooi? Nou kom ons kyk bietjie vandag, wat sê die spannetjie vir ons oor ou goedjies en hoe God, wat God daarmee maak. Hallo maats, baie welkom terug by ons missieskool, waar ons ontdek wat ons anders maak. As mense wat nie vir Jesus ken of hom dien nie. Ons het verlede week gehoor dat niks Jesus se plan en liefde vir ons kan stop nie. Kan julle nog die formule onthou? Kom ons sê dit gaga een keer saam. Romeine 8 vers 38. Niks kan God se liefde van ons wegvat nie. Baie mooi, julle onthou nog so goed. Hierdie week gaan ons bietjie meer leer oor God se plan vir ons. En dit alles begin by sy liefde vir ons. Nou is ek sommer baie nuuskierig oor wat dit alles kan beteken. Maar ons kan hier in 'n ontdekklas ingaan voordat ons nie by die musiekklas was nie. Want om Jesus te loof en prys met alles in ons, is ons baie wonderlik. So kom ons gaan om die musiekklas toe, dan sing ons uit volle bors. He's got the whole world.
Goeiemôre klas. Hoe gaan het met julle vandag? Hallo juffrou. Ag nee, sproete. Nou hoekom sug jy nou so? Ag, my sussie maak my sommer kwaad. Ek verstaan haar nie. As sy nie ons sin kry nie, dan skree en skop sy. Oh, ai toggie sproete. Ek weet sy's nog klein. Maar dit voel asof sy alles net moeilik wil maak. Ach, sproete, iemand het een keer vir my gesê, as jy iemand rarig wil verstaan, dan moet jy 'n dag in hulle skoene loop. Och, nee, sies! Hoekom sal ek iemand anders se skoene wil aantrek? En veral my sissie, dis 'n meisie kind! Toe maar sproete, dit beteken nie jy moet rarig haar skoene aantrek nie. Hoe? Maar probeer 'n bietjie vir 'n hele dag lank alles saam met jou sissie doen. En dan gaan jy sien hoe spesiaal Jesus haar ook gemaak het. Sproete, is jy lief vir jou sissie? Ja, natuurlik is ek lief vir haar. Partykeer laat sy my lekker lag. Nou sien jy, Jesus is ook baie lief vir haar, net soos wat hy vir jou is. Nou onthou, jy moenie vergeet nie, Jesus het jou gekies om haar boetie te wees. Regtig? Ja, en hy het sy liefde binne in jou gesit, sodat jy vir jou sissie ook sy liefde kan wys. Ek verstaan. Ek kan kies om vir haar lief te wees, want Jesus het my lief nes ek is, né? Ja, en Jesus is altyd lief vir jou. Onthou julle verlede week se eksperiment van liefde? Ja, tannie. Ja, onthou jy die vulkaan? Ja, wat nie kon stop nie. Ja, Jesus maak ons vol van sy liefde. En niks kan sy liefde vir ons ooit stop nie. Maar sy liefde is nie net vir party van ons nie. Nee, dit is vir almal. Selfs vir daai maatjie wat partykeer lelik is met jou. Jou, regtig? Ja, selfs vir hom. Maar kom ek wys vir julle iets. Weet jy wat is dit? Parels. Jy is reg. Dit is 'n parel. Sien julle hoe mooi en hoe kosbaar hierdie parels is? Ja, my ma love parels. Nou, wanneer Jesus julle na jou kyk, dan sien hy ook net hoe mooi en hoe kosbaar jy is. Maar weet julle waar kom parels vandaan? Ek weet, van 'n skulp in die see. Jy is heeltemal reg, sproete. Dit kom in so 'n skulp wat mens 'n oester noem. Nou binne in hierdie oester groei die mooiste parels. En uit hierdie lelike, grove skulp, dan groei daar so iets moois. Maar jy gaan dit nie kan sien totdat die oester oopgemaak is nie. Wauw! Nou, hoe groter en hoe ouer hierdie oester word, hoe groter word die parels binne-in. Wauw! Nou, julle Jesus se liefde werk so ook binne-in ons. Jesus kyk deur die lelike, grove goed
En dan kyk en sien hy net die mooi in ons raak. En nes die parels binnen in hierdie oester groei, so groei ons ook elke dag in Jesus' liefde. En dan word ons al hoe meer net soos Jesus. En net Jesus' liefde maak ons mooi van binnen af. Tjew, dis nou mooi. So, ons is soos Jesus' parels. Want hy maak ons mooi soos parels in die see. Ja, nou julle baie keer is dit moeilik om die mooi in ander raak te sien, nê? Nee. Maar julle moet onthou dat Jesus kies altyd om net na ons allemaal te kyk met sy liefde. En hy sien net die mooi binnen in hulle raak. Ek het 'n experiment wat ons kan kyk. Juppie, ek hou baie van experimente. So kom ons vat hier die houertjie. Kan jy sien wat ek daar binnenin gesit het? Ek sien daar is iets in die glas, maar ek kan nie baie mooi sien nie, Tannie. Ek hoop nie daar is iets fout met my oë nie. Nee, daar is niks fout met jou oogies nie. Hier is iets in hierdie glas, jy is reg. Tussen al hierdie balletjies het ek iets ingesit. Maar jy kan dit net mooi helder sien wanneer ek water ingooi. Kom, ek gooi nou bietjie. Binne in hierdie is water. Wow! Dis so cool! Dis soos 'n magic trick. Sien julle, nou kan jy mooi duidelik sien wat in hierdie glashouer was. Nou net so julle is dit wat Jesus in ons lewens wil doen. Hy wil ons hele lewe volmaak van sy liefde, sodat ander sy liefde binne in ons ook kan sien. Kan juffrou my wys hoe om dit te doen asseblief? Ek sal dit graag vir my sissie by die huis wil gaan wys, sodat ons altyd kan onthou om die mooi in ander te sien. Al maak hulle ons soms kwaad. OK, nou goed sproete. Ek gaan dan nou eers al die water uitgooi wat ek ingegooi. Nogal baie water, kom ons gooi mooi alles uit. Assai. Nou, gaan ek die groot balletjies ook uitgooi. Tot daar nou niks meer in die houer is nie. Ons kyk of ek hierdie haartjie kan uithaal, wat ek ingesit het. Baie balletjie. Nou is sy. Nou is die glas skoon. Leeg. Leeg, ja. Nou het julle al, ken julle, kom ek vat eers hierdie weg, ken julle hierdie balletjies? Ja, ek dink ek het hulle al gesien. Mens koop hulle in so pakkie by die winkel. Dit lyk soos China Mall. Ja, jy kan daar ook gaan kyk. Nou, wanneer jy hierdie balletjies binne in 'n houer gooi en jy maak dit vol water, dan groei dit en word dit so groot soos hierdie balletjies wat ons nou gebruik het. So jy kan nou by die huis, kan jy jou groot balletjies, nadat jy dit een slaapie in water gelos het, kan jy eers bietjie onder in 'n houertjie gooi. Dan gaan kyk jy sommer by die huis, wat het jy wat
lekker klein is wat jij kan wegsteek. Een speelding? Ja, soos hierdie. Hier is een seeperkie. En dan sit ek dit binnenin my houer. Maak hom dan vol van die rest van die groot balletjies. Ja. As ek hom draai, sien jy, jy kan so bietjie sien, daar's ietsie, maar jy kan nie lekker sien. Nou, dan vat jy weer, hou jy, dan vat jy water. Water. Nou gooi ek water binne in die houer, tot hy vol is. Sien julle, nou dat ek water in gegooi het, nou kan mens mooi die seeperkie binnenin sien. Wow, dis so cool! So, ek kan Jesus' liefde vir ander wys en kies om mooi in ander te sien, want Jesus maak my lewe vol van sy liefde. Ja, hy maak ons vol van sy liefde. Jy. Nou, het die tyd aangebreek vir ons Bybelstorie van vandag. O, jippie! Ja, so jylle kan nou Bybelklas toe gaan. Is jy reg? O, ja! Baie, juffrou! Dankie vir die cool les! Dis 'n plesier, sproete! Bye-bye, maats! In Matteus 13 van die Bybel is daar 'n storie van 'n man wat 'n skat ontdek in die veld. Hy verkoop dan al sy besittings en gee alles wat hy het weg, want hy het geweet dat die skat wat hy gevind het baie meer werd was. Hierdie storie het twee betekenisse. Eerstens, dat ons vir God soos daardie skat is en dat hy bereid was om alles op te gee vir ons. Jesus het sy lewe geoffer, net sodat jy sy kind kan wees. Dit is hoe ongelooflik waardevol jy vir hom is. Tweedens beteken dit dat God se koninkryk vir ons soos daardie skat is. Wanneer ons in hom glo en sy kinders word, is ons bereid om alles op te gee, omdat ons weet dat Jesus baie meer waardevol is. Selfs al moet ek nee sê vir ander dinge, is ek steeds 'n wenner, want ek het Jesus en hy het my lief. Dit is nou 'n baie goeie les wat ons vandag geleer het oor God se liefde en hoe hy altyd die mooi in jou sien. God se plan van liefde is Jesus. Het jy geweet, wanneer God na jou kyk, sien hy Jesus binne jou? Wow! Kom ons sê gaga weer vandag se formule saam. Dis in Romeine 5 vers 8. God wys hy is lief vir ons, want Jesus het in kruis dood gegaan, ons nog sonder was. Weet julle maats, omdat Jesus kies om die mooi in ons raak te sien, selfs wanneer ons nie mooi is met ander maats nie, kan ons kies om die mooi in ander raak te sien, soos Sproete met sy sussie. Want Jesus se liefde maak dat hy die mooi in ons raak sien. Mag jy elke dag oorloop van Jesus se liefde in jou, sodat jy die mooi in ander raak kan sien. Ons sien julle volgende week. Tata! Ja, nou vandag sal ek nie weer na iets oud kyk en ding, mens kan niks daarmee doen. Ek wil sê maar ietsie vir julle wys, kyk hier, dis 'n beeldjie van 'n renoster en ons het ou papier gevat van 'n klomp goed en dit mooi opgeplak en daar het ons nou 'n mooi renostertjie. So julle maatjies wat hier saam met ons in die klas is en daai maatjies by die huis, ek hoop julle gaan nou hierdie wat hier is, gaan lekker huis toe en gaan soek ietsie interessant en julle wat daar by die huis is, gaan ook 'n bietjie rond en kyk hierdie week wat julle kan kry en maak iets kreatief en onthou stuur sommer vir ons die fotootjies. Ons wil graag sien al die oulike goedjies wat julle doen. Mamma het ons nommer en dan kan julle dit vir ons stuur sommer op WhatsApp. En ouers onthou daar skakels en hulpbronne wat ook aangestuur word wat
vir julle ook kansie gee om lekker met die kinders oor die goedjies te gesels. Geniet die week!